Vandag gaan ons praat oor 'n onderwerp wat baie na in my hart lê. En dis die onderwerp van korporatiewe identiteit. Maar voordat ons begin, kom ons nete gebedson. Hemelse Vader, hierdie onderwerp het groot dieptes wat ons tot in ewigheid sal besig hou en wat ons nooit ten volle sal begryp nie maar ons bid dat U ons sal help om meer en meer van hierdie dinge te verstaan sodat ons die volheid van die verlossingsplan kan begryp. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Corporatiewe identiteit. Dis nou nogal 'n mondvol as 'n mens daaraan dink. En ek wil teks vooraf lees wat Miskien lyk asof hy nie pas nie, maar hy sal pas. En dis Hebreërs hoofstuk 7 vers 9. En om so te sê, het ook Levi wat tiendes ontvang, deur Abraham tiendes gegee. Want hy was nog in die lande van sy vader tot Melkisedek hom tegemoet gegaan het. Sê hier is 'n 'n gedagte wat korporatiewe identiteit incorporeer. Levi was nog in die lendes, so in die lendes van Abraham, het hy as dit ware tiendes betaal al was hy nog nie daar nie. Al sou dit nog 350 jaar ongeveer vat voordat hy op hierdie aarde sou verskyn. Nou, hierdie gedagte dat in een persoon korporatief 'n magt om ander opgeneem kan word. Is 'n Bybelse gedagte en ons sien dit in die verhaal van Dawid en Goliat. So kom ons gaan 'n bietjie die daai verhaal. Ek weet almal ken daai verhaal. Maar dit is nogtans 'n fascinerende verhaal, veral in terme van korporatiewe identiteit. Ons lees in 1 Samuel 17 in die hele hoofstuk en die Filistyne Hé hulle leer versamel vir die oorlog en bymekaar gekom by Sogo wat aan Juda behoort en laar opgeslaan tussen Soga en Aseka en Ifis damim. So hier is die weermag van die Filistyne. En dan sê dit maar Saul en sy manne of Saulus en sy manne Van Israel het byeengekom en laer opgeslaan in die dal van die terpentynboom en hulle in slagorde teen die Filistyne opgestel. Dis interessant, daai terpentynboom verskyn baie keer in die Bybel. En dit laat my altyd dink aan Jakob wat vir sy vrouens gesê het: "Kom hier na die terpentynboom." en hooi julle juwele hier in hierdie gat wat ek gaan maak sodat daar geen eie ek sal wees nie wanneer ons Esau tegemoot gaan gaan nie. Die verhaal gaan verder en die Filistyne het diskant teen die berg en die Israeliete oorkant teen die berg gestaan sodat die dal tussen hulle in was. Nou 'n berg in die Bybel kan ook staan vir 'n koninkryk, my heilige berg, Zion, dit is die koninkryk. So hier is twee koninkryke wat hier voorgestel word. Die koninkryk van die bose en die koninkryk van God. En tussen in 'n dal, 'n dal van besluitneming. Aan wiese kant en aan watter kant staan ons? Toe kom daar 'n basfaktor uit die laar van die Filistyne met die naam van Goliath uitgat. Sy hoogte was 6 L en 'n span. Dis interessant dat die getal 6 vereensgewor word met Goliath. Dan was hy koophelm op sy kop en hy het 'n panseer van skibbe aangetree. Die gewig van die panse was 5000 sakkels koper. Ons het ook die getal 5. En die getal 5 staan vir die mens. Ons het 5 sintuie byvoorbeeld. En skeenplate van koper was aan sy bene en 'n koperlans tussen sy skouers. En die steel van sy spies was soos 'n weversbalk. En die lem van sy spies was van 600 sukkels Esther daait ons die tweede 6 en hy skuld dra het voor hom uitgeloop nou drie sesse kan ons mondelik hier kry naamlik sy hoogte was 6l in 'n span nou l was die afstand van jou elleboog tot by die punt van jou vinge so hy was 'n groot man en dan aspun was die afstand tussen die duim en 'n vinger wanneer jy jou hand uitgestrek het. En daar is 'n groot waarskynlikheid dat Goliath, al sê die Bybel dit nie, ses vingers gehad het, want sy broers en hulle word genoem in die Bybel het ses vingers gehad. Want hierdie geslag, hierdie reuse geslag van daai gesin het ses vingers gehad. So daar is 'n 3 6 Die 600 sikkels yster, die 6L lengte en die span met 6 vingers. En hy staan en roep na die slagorde van Israel en hulle gesê, "Waarom trek jy uit om julle 'n slagorde op te stel? Is ek nie die Filistyn en julle dienaars van Saul nie?" Kyk, vir julle 'n man uit dat hy na my toe afkom. So hier het ons weer die gedagte van een vegter wat staan vir die volle manskap en 'n ander vegter wat staan vir die ander manskappe. As hy tien my kan veg en my verslaan, sal ons julle slawe wees, maar as ek hom oorwin en hom verslaan, moet julle ons slawe wees en ons dien. So hier is een man en hy staan vir die korporatiewe identiteit van die Filistyne en hulle moet 'n ander man kies wat staan vir die korporatiewe identiteit van Israel. En die verhaal julle ken, die verhaal gaan voort dat die Israeliete het gebeewe en hulle was angsbevange oor hierdie reusagtige stuk mens wat hulle uitgedaag Daad. En Dawid was tussen die manskappe en sy kleinvee. So hy was 'n uh, boodskapper en 'n draer en het heen en weer, weer gegaan. Toe Saul en die hele Israel hierdie woorde van die Filistyn hoor, was hulle verskrik en baie bevrees. En Dawid was die seun van die Efratit uit Bethlehem Juda met die naam van Issai. Hy het 18 seuns gehad en die man was insaal se da oud, op jare gekom onder die manne. Maar die drie oudste seuns van Isai het sou al in die oorlog gevolg en die name van sy drie seuns was wat in die oorlog gegaan het en dan gee dit die name van die broers van van Dawid en Dawid was die jongste terwyl die drie oudstes sou gevolg het. En David het heen en weer gegaan, sê die Bybel, van Saul om die kleinvee van sy vader in Bethlehem op te pas. So het heen en weer gegaan. En die Filistyn het smarens vroegens aan's nader gekom en gaan staan 40 dae lank. Hier het ons nog 'n interessante verwysing wat ons tipologies kan toepas. Daar was aan 'n tyd waar 40 dae belangrik was en dit was die vasheid van Jesus. So hier is 'n uitdaging 40 dae lank. Toe het Jesaja aan sy seun Dawid gesê: "Neem tog vir jou broers en Eva van hierdie gebraaide koring en eet die 10 brode en bring dit gou vir jou broers na die laarte." Maar die 10 skeiwe kaas moet jy bring na die owerste oor 1000 en jy moet ons ook doen na die welstand van jou broers en van hulle pand saambring. So hier kry hy die opdrag en hy 10 brode en 10 skeye kaas. Die getal 10 is ook 'n belangrike getal in die Bybel. Byvoorbeeld, daar is 10 geboye. En terwyl Dawid nou daar is, hoor hy hierdie uitdaging van hierdie Filistyn en hy gesels met die manskappe en hy voel erg om vir die man. En as ons afsak na vers 25 en lees ons, en die manne van Israel sê, het julle die man gesien wat daar opkom? Want hy kom op om Israel uit te daag. En die koning sal die man wat hom verslaan oorlaai met groot rykdom. Ook sal hy sy dogter aan hom gee en sy familie in Israel vrystel van belasting. Nou is groot gedagtes in hierdie sin of in hierdie vers. As ons hierdie uh, gedagtes tipologies wil ontleed. As daar 'n oorwinnaar is teen hierdie bose mag, 'n korporatiewe oorwinnaar, dan is die beloning die breed. Nou as ons tipologies na Dawid kyk as 'n tipe van Jesus, dan sal hy ook 'n beloning kry, naamlik die bruid, die kerk wat syne sal wees en hy sal belastingvry wees. Nou die belastingstelsel was baie interessant in daai dae want belasting is betaal deur die vreemdeling. Deur die dier die uh, verowerde nasies. As jy 'n vry mens was, het jy nie belasting betaal nie. Met ander woorde, as jy verlos is uit jou slawerny, dan sal jy belastingvry lewe. Dis 'n verwysing teologies na die ewige lewe. Daarop het Dawid die manne wat by hom staan gevra en gesê: "Wat sal met die man gebeur wat hierdie Filistyn verslaan en die smart van Israel wegneem? Want wie is hierdie onbesneede Filistyn dat hy die slagordes van die lewende God ter ai dag. So hy herhaal hierdie gedagte en hy sê: "Wat? Wat is die beloning?" En die mansskappe gee hom dieselfde antwoord. So sal met die man gebeur wat hom verslaan. Nou Dawid was 'n man wat wat vasberade was en hy was definitief nie 'n lafaard nie. En toe die broers van Dawid nou hierdie ons sien hierdie geselsie, hoor Dusle verontwaar. Toe sê oudste Bro Eliab, wat met die manne hoor spreek, het Eliab baie kwaad geword. En vir Dawid gesê: "Waarom het jy eintlik afgekom? En dan wie het jy daai klompie klei in die woestyn afgegee? Ek ken jou vermetelheid en die boosheid van jou hart, want jy het afgekom om die geveg te sien." Is dit nie verstommend nie dat as iemand iets wil doen, Ver die sak van die Here dan sal daar altyd 'n broer wees wat beswaar maak. Ons kan seker wees daarvan dat's altyd een. En kyk hoe neerhalend praat hy met Dawid. En Dawid sê, "Wat het ek nou gedoen? Ek vra maar net." Ek begin ongelukkig met daardie vertaling want dis nie wat die Bybel eintlik in die oorteks sê nie. Hy sê Eintlik is daar nie rede nie. Das dan 'n groot verskil. Ek vra maar net tussen ek vra maar net en is daar nie rede nie? Nou die Engelse vertaling en die King, King James se, is there not a cause? Is daar nie rede nie? Ek het rede om kwaad te wees. Hierdie man daag die volk van God uit en wil hulle in slavernry dompel te wel ons onder die Here vry mense is. Is daar nie rede nie? En hy het hom weggedraai na iemand anders en dieselfde woorde gespreek en die manskappe het hom geantwoord volgens die eerste woorde. En toe hulle die woorde hoor wat Dawid spreek en dit voorsul meedeel, het hulle hom laat haal. En julle ken die geskiedenis. En Dawid sê vir sul Ledimar se moet tog nie ter wille van hom sink nie. U die dienaar sal gaan en teen hierdie Filistyn veg. Korporatiewe identiteit. Hier is die man wat tipologies die hele volk in homself inkorporeer en namens die volk met die Filistyn gaan veg. Vers 33 sê Maar Saul het Dawid geantwoord: Jy kan nie na hierdie Filistyn gaan en teen hom veg nie. Want jy is 'n seun en hy's 'n krygsman van sy jeug af. Daarom sê Dawid aan Saul: Edina het vir sy vader die kleinvee opgepas en as daar 'n leeu of 'n beer kom om en 'n stuk kleinvee uit die trop wegdra, Dan gaan ek uit agter hom aan en verslaan hom en ruk dit uit sy bek uit. En as hy my aanval, gryp ek hom aan sy baad en verslaan hom en maak hom dood. Dit is 'n belogiese interessante verhaal ook. Want daar is ook ander leuse en ander beere in hierdie wêreld, naamlik koninkryke, moonthede wat die vee, die skape van die Here se herde aanval en hulle wil verslind. En dan kom die antitippiese Dawid en hy gryp dit uit sy mond uit sodat hy nie sou see vier in hierdie bose taak van hom nie en hy vernietig hom. So hierdie verhaal raak baie interessant soos ons voorte. Edina het die leeu sowel as die beer doodgeslaan. En edie die onbesnedene Filistyn sal dit gaan net soos met een van hulle omdat hy die slagorders van die lewende God uitgedaag het. Verder sê Dawid: Die Here wat my gered het uit die klou van die leeu en uit die klou van die beer en hier is 'n belangrike aspek. Hier kom die nederigheid en die afhanklikheid van Dawid tevore. Hy, die Here sal me red uit die hand van hierdie Filistyn. Toe sê Saul vir David: "Gaan en mag die Here saam met jou wees." En Saul het David sy klere laat aantrek en 'n koperhelm op sy kop gesit en hom 'n panser laat aantrek. En David het sy swaad bo oor sy klere vasgegord en toe die moeite doen om te loop. "Omdat ek dit nooit probeer het nie," sê David vir Saul, "ek kan nie in hierdie loop nie want ek het dit nooit probeer nie en David het dit uitgetrek. Mens kan nie veg aan 'n ander man se mondering nie. Elkeen in hierdie weermag van die Here is 'n onafhanklike individu en moet veg in sy eie mondering. En die monderings is nie almal dieselfde nie. In vers 40 sê dit Tarop neem hy sy staf in sy hand en soek vir hom uit die spruit 5 gladde klippe. Hy het insteek dit in sy hertas tas wat hy gehad het, naamlik in die slingersak en met sy slinger in sy hand het hy nader gekom na die Filistyn. Nou daai hele gesin van Goliat was eintlik 5 broers. En hy het 5 klippe gehad, een vir elkeen. Natuurlik die getal 5 staan ook vir die mensdom. So weer eens hierdie koöperatiewe getalle spel as ons dit so kan sê. Omdat die Filistyn nader en nader gekom na Dawid en hy skuld dra vir hom uit. En toe die Filistyn opkyk en Dawid sien, het hy hom veracht. Omdat hy 'n seun was, roierig met 'n mooi voorkoms. Ons aan die een wat 'n anti-tipiese kaptein ook verag, naamlik die duiwel. So Goliad staan vir Satan met sy 666 komponente, David staan vir Jesus Christus en Jesus Christus gaan hierdie Filistyn tipologies verslaan. Maar toe gaan die Filistyn tever. En die Filistyn vra vir Dawid: "Is ek 'n hond dat jy met stokke na my toe kom?" En die Filistyn het Dawid vervloek by sy gode. Verder sê die Filistyn vir Dawid: "Kom na my toe dat ek jou vlees aan die voëls van die hemel en die diere van die veld kan gee." Maar Dawid sê vir die Filistyn: "Jy kom na my toe met 'n swaard en met 'n spees en met 'n lans, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here." fanileerskare, die, die god van die slagordes van Israel wat jy uitgedaag het. Dis eintlik waaroor die oorlog gaan. Die oorlog het 'n baie diep betekenis. Dis 'n oorlog tussen goed en kwaad. Dis 'n korporatiewe oorlog. Vandag sal die Here jou in my hand oorlewe en ek sal jou verslaan en jou hoof van jou wegneem en die lyke van die leër van die Filistyne vandag aan die foools van die hemel en aan die wilde diere van die aarde kan gee sodat die hele aarde kan weet dat Israel 'n god het. So hier is 'n klein afwyking. Die Filistyne het gesê as jy Jalom my verslaan dan sal ons julle dien en julle slawe wees en omgekeer. Maar David sê nee as ek jou verslaan dan verslaan ons ook die Filistyne wat saam met jou is dan sal jy die hele menigte moet erken dat die Here nie deur swaad en die spies verlos nie want die stryd behoort aan die Here en hy sal julle in ons hand gee en toe die Filistyn Om dan klaar maak en aldeër naderkom om Dawid te ontmoet, loop Dawid gou na die vechterrein om die Filistyne te ontmoet. Eintlik sê die teks hy het gehardloop. Nielekke storie, hy steek sy hand in en hy haal een klippie uit en hy slinger die klippie en hy tref vir Goliat in die voorkop. Nou wat sê dit in die voorkop? of agter die voor die skedel in die voorste deel van die brein. Is dit nie die setel van kognitiewe denke nie? Is dit nie die setel van moraliteit nie? Dis waaroor hom tref. En die Filistyn val hom. So het Dawid dan die Filistyn oorweldig met 'n slinger en 'n klip. En hy die Filistyn verslaan en hom gedood, alhoewel daar geen swaad in Dawid se hand was nie. Maar op by Dawid gehardloop en by die Filistyn gaan staan en sy swaard geneem en het sy skede getrek en hom van kant gemaak en hy het daarmee sy hoof afgekap. Toe die Filistyne sien dat hulle held dood was, het hulle gevlug. So hy vat daai swaard, daai Filistyn se swaard en hy kap sy kop af. Nou waaroor staan die swaard? As dit nie die woord nê Die woord van die Here is die swaard of die mondering, die wapen waarmee die kinders van God moet veg. Hierdie man se so swaard staan vir sy woorde en sy afvalligheid en sy eie woorde en sy eie afvalligheid sal hom veroordeel en hy sal vernietig word. Daar was geen kompromis nie. Toe hy verslaan is, toe vlug die Filistyne en die Israeliete het laag te volg. Toe die manne van Israel van Juda hulle klaargemaak en gejuig in die Filistyne agtervolg tot by die ingang na Gat en tot by die poorte van Ekron, sodat die gesneweldes van die Filistyne gelê het op die pad van Sararim tot by Gat en tot by Ekron. In hierdie oorlog is daar geen kompromis nie dis alles of niks Daarna het die kinders van Israel teruggekeer van die hewige agtervolging van die Filistyne en hulle laar geplunder. En dan raak die storie fascinerend. En Dawid het die hoof van die Filistyn geneem en dit na Jerusalem gebring. Maar sy wapens in sy tent neergesit. David vat hierdie hoof, hierdie kop van die Filistyn en hy vat die kop na Jeruselem. Maar die res, die wapen toerusting van die Filistyn vat hy na sy eie huis toe en hy het in Bethlehem gewoon en hy vat dit na sy eie tent toe. Fasinerend. Hoekom fatale kop na Jerusalem want Dawid het nie in Jerusalem regeer op daardie stadium nie. Trans die Jebosiete was in totale beheer van Jerusalem en hulle was die vyande van die Israeliete en van Dawid. Nou dit was die gewoonte in daai dae as 'n mens 'n veldslag geveg het dat 'n mens dan die koppe van die voor ower dis afgekap het en dat die mense die koppe dan vertoon het vir die volgende vyf jaar as 'n waarskuwing jou beard kom So Dawid vat hierdie skedel en hy vat hom na Jerusalem toe waar die Jebusite is en hy gaan na 'n heuwel toe en hy sit hierdie kop op 'n heuwel neer en hy Dag as dit ware die Jebusiete uit en sê vir hulle deur hierdie aksie julle is volgende. Wat 'n heuwel het hulle geplaas in Jerusalem. Matteus 27 vers 33 sê en hulle het gekom op 'n plek wat Golgotha genoem word. Dit beteken plek van die hoofskedel. Ek wil my verstout om te sê dat David Goliat se kop gevat het as 'n waarskuwing aan die Jebusiete. Wat as dit ware geregeer het in die stad wat eintlik die setel sou word van Jesus Christus. Die simbool van sy kat dis 'n bool van sy koninkryk en hy het die skedel daar geplaas op 'n heuwel en daai heuwel se naam is waarskynlik Golgotha die plek van die skedel en jare later is daar 'n ander een wat op daardie einste plek gekruisig word. Ons kyk na die verhaal. So kom ons kyk eers na die korporatiewe identiteit hier. Een held verslaan die vyand en kry die mag oor die koninkryk. Self Jerusalem sal syne word. Die uitdaging is daar. Die skedel word geplan op die plek van die skedel. Ons keer terug na ons teks uit Hebreërs 7:9 en 10. En om so te sê, het ook Levi wat tiendes ontvang, die Abraham tiendes gegee. Want hy was nog in die lande van sy vader toe Melgišaedek hom tegemoet gegaan het. So korporatief Abraham het die nasie in hom. In korporatief as dit ware betaal Abraham vir Levi 10de namens hom alwas hy nog nie daarheen. Dis 'n korporatiewe gedagte in die Bybel. Nou in Johannes 8:58 lees ons dat Jesus vir die Fariseërs gesê het: "Voor waar, voor waar ek sê vir julle voordat Abraham was, is ek." Goei, kom ons kyk 'n bietjie na hierdie korporatiewe gedagte. Levi was in die landene van Abraham. Was ek in die landene van Abraham? Die antwoord sou wees: Nee. Ek was nie in die landene van Abraham nie, want ek is nie 'n Semiet nie. Ek is waarskynlik 'n afstammeling van Jafet. So ek kan sê, ek was in die lande van Jafet. Maar dit sluit nie die hele mensdom in nie. So by wie sou die hele mensdom korporatief teenwoordig wees voor Abraham? Ons sou kon sê Noag. Maar dan het ons ook mevrou Noag en ons sou miskien kon teruggaan na Aramty. Dan sou ons definitief weet dat in Adam was die ganse mensdom korporatief teenwoordig voordat die mensdom daar was of die nageslag daar was. Kom ons pak hierdie gedagte so 'n bietjie uh uitmekaar uit. Romeine 9:29. En soos Jesaja tevore gesê het, as die Here van die leerskaarde nie vir ons 'n nageslag oorgelaat het nie, sou ons so Sodom geword het en aan Gomorra gelyk gewees het. Nou weer eens, ja, een baie goeie vertaling, né? Die Engels sê a seed. En die gedagte word dan verder uitgebou die Paulus. So kom ons sit die woord saad daar in en ons lees dit weer. En soos Jesaja tevore gesê het, as die Here van die leeskare nie vir ons 'n saad oorgelaat het nie, so Sodom sou ons geword het en Angamorra gelyk gewees het. Nou hierdie hierdie woord saad is enkel fout. In en die Bybel maak dit baie duidelik En hierdie saad is natuurlik 'n verwysing na Jesus Christus, want ons lees in Lukas 8 vers 11. Dit is dan die gelykenis, die saad is die woord van God. En in Johannes 1:1 lees ons aan die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Nou is aan Abraham die beloftes toegesê en aan sy saad sê Paulus Hy sê nie en aan die saad asof dit op baie sinne maar op een en aan jou saad dit is Christus. So die Bybel is baie beslis. Die saad is enkelvoud en dit verwys na Jesus Christus. En as die Here nie vir ons hierdie saad, hierdie enkelvoudige saad hoorgelaat het nie, dan sou ons almal vir ewig verdel gewees het soos Sodom en soos Gomorra. Genesis 3:15 gee hierdie belofte: En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad, enkel fout, en haar saad en hy enkel fout, manlik Sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. Dis natuurlike verwysing die belofte van die Messias wat sou kom. En hy sou voortspruit uit die vrou uit uit die breed van Christus, uit die volk van die Here, en hy sou die kopratiewe vegter wees wat teen hierdie vyand, die Satan sou veg. En hy sê kop vir breisel, maar sy hakssteen sal seer kry in die proses. Toe die kruis opgelig is, die archeologie sê vir ons die spykker wat die slagoffer aan die kruis vasgespyker is, is deur die hakskeen geslaan. Maar toe hy opgelig is, Toe wou dit opgelig met hierdie verbryselde hakskeen. Maar onder hom tipologies was die kop van Goliath. Die tipe van die antitipe Satan. Die kop wat verbrysel sou word. En Kolossense 1 vers 16 lees ons: Want in hom, en Jesus Christus, is alle dinge geskape wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsiglik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. So as Jesus Christus die skepper van die ganse heelal is, van alles wat op aarde is, en alles wat in die hemel is dan is die ganse skepping korporatief in hom voordat dit daar was net soos wat Levi Levi in Abraham was voordat hy nog gebore was so was die ganse skepping in Jesus Christus voordat dit voortgebring is Kolossense 1:16 want in hom is alle dinge geskape wat in die hemel en op aarde is. Dit sluit dus ook die engele in. Johannes 1:3 sê alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. So in 'n sin engele alle geskape wese korporatief in Christus voordat hulle nog daar was. Net soos wat ons korporatief in Adam was. So was die ganse mensdom korporatief in sy ongevalle vorm in Jesus Christus voordat die mens nog geskep is. Romeine 8:3 Want God het wat vir die wet onmoontlik was Omdat dit kragteloos was, deed die vlees dees sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur en dit ter wille van die sonde, die sonde veroordeel in die vlees. Nou kom ons by geweldige gedagtes. Dis amper onmoontlik om dit in sy volle volheid te verstaan. So dit wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, te sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur en dit ter wille van die sonde die sonde veroordeel in die vlees. 2 Korintiërs 5:21 want hy het hom wat geen sonde geken het nie sonde vir ons gemaak sodat ons kan word geregtigheid van God in hom nou is 'n wetsaspek ter sprake want die Bybel sê baie duidelik dat die sondes van die ouers Nie oorgedra mag word aan die kinders nie en die sondes van die kinders mag nie oorgedra word aan die ouers nie. Elkeen moet pa staan vir sy eie sondes. Nou, hoe is dit dan moontlik dat een man vir almal kan sterf? En hier is dit belangrik dat ons hierdie korporatiewe identiteit verstaan korporatief was die mensdom in sy ongevalle toestand in Christus voordat hy nog vir Adam en Eva geskep het maar nou het Adam geval en as gevolg van die val van Adam erf die ganse mensdom Adam se gevalle natuurlik En in enige geval en natuur is dit onmoontlik om gehoorsaam te wees aan die insettinge van God sonder dat ons weer daai verbintenis met God het. So ons was machteloos, kragteloos sê die Bybel om iets omtrent ons saligheid te maak of te doen. En hier kom die oplossing. God stuur sy seun. En daai seun vereensalwig homself met my gefalle natuur fisies gesproke. Hy het geen sonde nie. Hy het geen neiging tot sonde nie. Hy is die Godmens. Maar die Bybel sê hy het gekom gelykheid van die sondige vlees sodat hy identifiseer en hy die enigste een is wat korporatief in die ganse mensdom kan intree en hy neem hierdie gevalle mensstruktuur hierdie wese aan om absoluut medie means te identifiseer. Die verhaal word verder uitgebou. Hy neem die ganse mensdom in hom op, want hy is die enigste een wat dit kan doen. Hy verteenwoordig elke enkele persoon wat nog ooit bestaan het wan die Bybel sê uit een bloed het God al die nasies geskep verwysende na Adam en Adam toe hy val vat al die nasies en gee vir elkeen van sy nageslag 'n gevalle natuur almal verlore kragteloos om God te behaag wie gaan hulle reg Net een wat die mensdom korporatief in hom het, kan veg namens die ganse mensdom en kan die prys betaal. Mans is gefalle wesens. En hy identifiseer hy wat die seun van God is, wat dit nie roof geag het om gelyk te wees aan God wat God was in die vlees. Is die enigste een wat die prys korporatief vir die mensdom kan betaal. Das is sitaat en dit gees van profesie geskrifte wat nogal interessant is. En dit sê basis dat nádat Christus die noodsaaklike stappe geneem het van berou, bekering en geloof namens die menslike ras het hy hom laat doop. Dit is 'n geweldige sitaat. Hem ons moet dit 'n bietjie bepeins. Naat Christus die noodsaaklike stappe geneem het van berou, bekeering en geloof het hy homself laat doop. Johannes die doop bekyk hom en hy sê vir hom: "Nee, nee, jy is nie waardig om jou skoenrieme vas te maak nie. En ek moet jou doop, nee, jy moet my doop." Fasinerend. Maar die Bybel sê: "Want hy het hom wat geen sonde geken het nie. Sonde vir ons gemaak. Nou as iemand geen sonde nodig het, is dit nodig dat hy berou moet wys? Nee. As iemand geen sonde het, nê, het hy dan 'n bekering nodig? Die antwoord is nee. As iemand so verbind is met die Godheid, het hy dan geloof nodig? Nee. Johannes so, V was hier die berou, hierdie bekering en hierdie standvaste geloof. As dit nie noodsaaklik was vir hom nie, want hy was sondeloos, dan was dit vir my. En hoe perfek sou die berou wees as dit deur Jesus Christus namens my gedoen word. Absolute perfekte berou. Net soos wat Abraham 'n perfekte tiende betaal het, namens Levi al was Levi nog nie daar nie. Net so omdat Christus ten volle God was en die mensdom korporatief in hom was en hy homself vereenselwe God het met my gefallewese toe hy hierdie vlees aangeneem het, kan hy korporatief die perfekte berou uitoefen en die perfekte bekeering en die perfekte geloof beoefen. Hy doen dit namens die mensdom. Romeine 6:23 Want die loon van die sonde is die dood. Maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Here Jesus ons Here. Die duiwel sê vir Jesus Christus: "Waggie. Jy gooi my uit die hemel uit vir ewig en jy gaan my verdwelg. Jy gaan my as maak onder die voete van die geredde mense." En hierdie mense is ook sondars en Jae sê jaai kan hulle vergewe. Dis onmoontlik. Die wet eis die dood. Hulle het gesondig. Hulle het die wet oortree. Die vonnis is die dood. En hier kom Jesus Christus en hy sê, "Hulle betaal die vonnis." Die vonnis is die ewige dood. Ek sterf dit korporatief ek het die reg daar toe want hulle was korporatief in my en ek het myself vereenselwig met hulle ek sterf daai absolute dood van die absolute skeiding wat sou volg op 'n sondige toestand hoe was dit moontlik omdat hy geen sonde gehad het nee die loon van die sonde is die dood as Jesus een sonde gepleeg het, As hy in een aspek gefaal het, dan sou hy nie opgestaan het nie. Want die loon van die sonde is die dood. En namens my sterf hy die absolute dood, die tweede dood, die absolute skeiding. Maar omdat hy geen sondige gehad het, kon die dood hom nie hou nie en hy staan op uit die graf uit. En saam met hom korporatief, die ganse mensdom. 'n ongelooflike gedagte. Kom ons lees 'n bietjie verder. Hebreërs 2:16. Dit is 'n fantastiese teks. Nou, ons gaan baie sukkel met die Afrikaans. Want die Afrikaanse Bybel is nie 100% akkuraat vertaal, my insiens, as dit kom by hierdie verse nie. Want nou is al hierdie kalvinistiese gedagtes in die mense terwyl hulle vertaal. En is dit nou absoluut nodig om dit so direk te vertaal? Hebreërs 2:16 sê in die Ou Afrikaanse vertaling want waarlikheid bekommer om nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy hom. Nou hierdie hierdie vertaling maak absoluut geen sin nie. Kom ons lees die Engels. The King James say for verily he took not on him the nature of angels but he took on him the seed of Abraham. Dit maksen hy het nie die aard die wese van die engele aangeneem nie. Hy het hom vereenselwig met die mens. Want soos dit daar in Afrikaans want dit klink dit asof hy nie vir engele help neem nie dit is teenstrydig met die Bybel want hy het vir engele gehelp toe Gabriël nie by Lucifer kom verbykom toe hy die koning van Tyrus uh, voorgestel het het nie gehaal gekom om om te help so dit was hulp dis nie waar nie maar hy het homself nie vir een selfwag met die engele nie want die engele wat in die hemel is het nie verlossing nodig nie hy moes homself vereenselwig met my en hy moes my gevalle natuur koöperatief saam met hom na die kruis toe neem Romeine 8:2 sê want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood Want God het wat vir die wet onmoontlik was omdat dit kragteloos was deur die vlees. Dees hy eie seun in die gelykheid van sondige vlees te stuur en dit ter wille van die sonde, die sonde veroordeel in die vlees. So hier is hierdie fantastiese gedagte, 'n verlossingsplan wat so diep gelê is dat Satan verstom staan. Sy argument, die mens het gesondig en kan nie die ewige lewe ooit besit nie vrot nie gee want Christus neem die vorm van die sondige mens aan en hy wat geen sonde het nie sterf die dood wat my toekom korporatief en staan op uit die dode omdat hy geen sonde gehad het nie kon die sonde hom nie veroordeel nie en die dood hom ook nie vashou nie sodat vastveel romaine 8 die reg van die wet vervul kon word en ons wat nie na die vlees wandel nie maar na die gees so die eis van die wet die dood word perfek nagekom in Jesus Christus die prys van die sonde is hy dood en hier word die prys betaal Nou eintlik moet ek vir ewig dood wees. Maar omdat ek korporatief in Christus was en hy nie net vir my maar as my gesterf het, kan ek saam met hom opstaan. Handelinge 17:25 sê, ook word hy nie deur mense hande gedien asof hy aan iets behoefte het nie omdat hy self aan almal lewe en asem en alles gee net God kan lewe gee aan iets wat dood is en dit is een van die sterkste argumente dat Jesus Christus ten volle God is hy sê ek lê my lewe neer en ek neem dit weer Romeine 6 vers 3 In sy dood is ons gedoop. Nou hoe is ons almal in Christus Jesus gedood? Daar in die kruis. En wat is sin? In die korporatiewe sin het ons daar saam met hom in hom gesterf. Romeine 6 vers 5 Ons is tesame met hom begrawe deur die doop in die dood sodat ons soos Christus uit die dode opgewek is deur die, die heerlikheid van die Vader ons ook so 'n nuwe lewe kan wandel want as ons met hom saam gegroei het deur die, die gelykvormigheid aan sy dood sal ons dit tog ook wees die, die aan sy opstanding 'n perfekte verlossingsplan elke die argemees van satan word vernietig die mensdom betaal die prys die mensdom sterf in Christus die mensdom staan op en kry die lewe in Christus maar daar's 'n voorwaarde daar's 'n voorwaarde hy sterf daai tweede dood nou hoe kry ek hierdie lewe Romeine 3:25 Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening teer die geloof om sy geregtigheid te bewys in die daad dat hy die sondes ongestraf laat bly het wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God om sy geregtigheid te toon in die teenwoordige tyd sodat hy self geregverdig kan wees en regverdig maak wie uit die geloof in Jesus is. So wat moet ek doen? Ek moet dit glo. Ek moet dit glo. Waar is dan die roem? sê vers 27. Dit is uitgesluit. Deur wat 'n wet van die werke? Nee, maar deur die wet van die geloof. Ons neem des aan dat die mens geregverdig word deur die, die geloof sonde die werke van die wet. Tegnies as ek gesond daar. Tegnies is ek dood. Ewig. Tegnies het ek geen aanspraak op die ewige lewe. Korporatief in Christus betaal ek daai prys. Korporatief in Christus staan ek saam met hom op. Nou hoe gryp ek hierdie geskenk aan? Hierdie tweede kans. Deur die geloof, deur die werke kan 'n dooie werke verrug? Nee. Al my werke beteken niks. Net my geloof, my onwrikbare geloof En die skepper God wat vir my gesterf het, kan ek gered word? 2 Korintiërs 5:14 sê, want die liefde van Christus dring ons omdat ons van oordeel is dat as een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het. Dit is baie duidelik. En hy het vir almal gesterwe. Nou, hoe groot is hierdie woord almal? Sla dit al die rasse in op hierdie planeet? As die Bybel sê deur een bloed, Adam, het hy alle volke, nasies en tale geskep. Dan was alle volke, rasse, nasies en tale korporatief in Christus voordat Adam nog hier was. Potensiaal. Helaas dan almal gesterf het en hy het vir almal gesterf sodat die wat lewe nie meer vir hulself moet lewe nie maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is. So, hoe moet ek lewe? Nie meer vir myself nie. My eie lewe is selfsug. Ek moet hierdie lewe aflê. Daai lewe het gesterf daar aan die kruis. So hierdie dood kan net 'n korporatiewe dood wees. Romeine 6 vers 6 sê: "Versê in aangesien ons dit weet dat ons ou mens saamgekryssig is, hierdie vleeslike sondige natuur is gekruisig sodat die liggaam van die sonde tot niut gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie." Nou is dit moontlik. Weer eens, as 'n een korporatief gesterf het, dan kan ek net korporatief in hom lewe. So dis hy ek wat lewe nie, maar hy wat lewe in my. Want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Omdat ons weet dat Christus nadat hy opgewek is uit die dode nie meer sterf nie, die dood heers oor hom nie meer nie. So as ek in Christus is, dan moet ek lewe, dan sal ek lewe. Want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterwe. Maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. So moet ons ook reken dat jy wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus, ons Here. Wat 'n geweldige gedagte. Wat 'n verlossingsplan. En voldoen aan al die eise van die wet, sodat Satan se mond vir ewig gestop is. Ephesians 2:4 sê maar God, wat ryk is in barmhartigheid. Het ons deur sy groote liefde waarmee hy ons liefgehad het, ook toe ons dood was vir die misdade, lewend gemaak saam met Christus uit die genade is julle gered. Ek het geen bydra nie. Ek kan nie 'n bydra lewe nie. 'n Dode kan nie 'n bydra lewe nie. Zero bydra. Alles is deur hom volbring. En saam met hom opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Efesië 2:6. Goed, kom ons dink 'n bietjie oor hierdie gedagte. Hoe volmaak is hierdie verlossingsplan en wie sluit dit in? Volgens die Bybel. Volgens die Bybel korporatief het hy gesterf vir wie vir 'n uitgesoekte paar of vir die ganse mensdom as hy God is en as Adam oorsprong gegee het aan al die nasies en Adam korporatief in hom was dan is hierdie perfekte wese met die ganse mensdom in hom verteenwoordig die een wat vir almal gesterf het. So verlossing is beskikbaar vir almal, vir elke ras en taal en nasie. 2 Korintiërs 5:21 Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak sodat ons kan word geregtigheid van God. In hom, hier is 'n ruiltransaksie. Wat Absoluut verstommend is. 1 Petrus 2:22 sê hy wat geen sonde gedoen het nie. En dis die sleutel van die verlossingsplan. En in wie se mond geen bedrog gevind is nie. Wat toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie. Toe hy gelei het, nie gedreig het nie. Maar dit oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel wat self ons sondes in sy liggaam op die kruishout gedra het sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe deur wie se wonde julle genees is dis baie duidelik hoe die verlossingsplan aan mekaar sit Efesiërs 1 vers 9 sê deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het nasie velbaha wat hy in homself voorgeneem het alles is in hom om die volheid van die tye te reël met die doel om alle dinge wat in die hemel is sowel as die wat op aarde is onder een hoof in Christus te verenig hy is die enigste een wat dit kan doen want korporatief is die hele skepping in hom dit sluit die engele in Maar hy het nie verengele gesterf nie. Hy het in 'n gevalle natuur in my vleeselike gevalle natuur gekom om homself met my en met julle te vereenselwag. En hy het die prys betaal. Handelinge 17:28 sê, want in hom lewe ons, beweeg ons en is ons, so sommige van julle digters ook gesê het want ons is ook sy geslag ons behoort aan hom hy is ons skepper en hy is ons verlosser nou gaan dit moeilik raak want die vertalings is nie altyd so lekker nie maar kom ons probeer kom ons vra net 'n vraag vooraf hoe perfek was hierdie verlossingsplan in Jesus Christus gedeeltelik 100% 90 80 As hy God is, dan was dit perfek. Hoe perfek het hy die prys betaal vir elke wese op hierdie planeet? 100%. Hy het dit absoluut 100% betaal. So hoe beskikbaar is hierdie geskenk van verlossing? 100% Ek moet dit net aan aansprak neem. So kom ons kyk na die Bybel. Jesaja som dit perfek op. Jesaja praat van redding, regverdiging en geregtigheid. Jesaja 45 vers 17 en 24 en 25 vertel vir ons dit. Nou ek gaan dit in Engels lees. Maar daar is 'n verskilletjie tussen die verskillende vertalings. 45:17 vers in die Engels in die King James sê, "And Israel shall be saved in the Lord with an everlasting salvation." Sou Sal gered word met 'n ewige verlossing. Die Afrikaans sê, "Israel word verlos deur die Here." Dit is 'n proses met 'n ewige verlossing. Nee, yeah, hy is verlos met 'n ewige verlossing. Vers 24c, Surely shall one say, "In the Lord have I righteousness and strength." ENV: En die Here het ek dit. So die Afrikaans sê, "Hulle sal van my sê, alleen in die Here is volle geregtigheid en sterkte." Nee, dit is nie genoeg nie. Dit is nie genoeg nie. Ek glo die Engelse vertaling is hier korrek. Want die Engelse vertaling sê surely shall one say in the Lord have I righteousness and strength. So kom ons vertaal hom korrek. Elkeen sal kan sê sekerlik het ek in die Here volle geregtigheid en sterkte. Vers 25 is korrek en die Here sal geregverdig word en hulle beroem die heilige geslag van Israel. Romeine 8:24 sê want ons is gered in hoop. Maar die hoop wat gesien word is geen hoop nie want iemand wat iemand sien, waarom hoop het dit dan nog? Kom ons kyk na 'n paar verskille in die verskillende tekste. Die Afrikaans van 1 Korintiërs 1:18 sê in die ou vertaling: Want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, dit is is dit die krag van God. Die Afrikaanse vertaling maak dit 'n proses. Die Engelse vertaling in die King James sê: For us that are saved is dit die krag van God. Die nuwe vertalings in die Engels verdraai dit ook. Soos die Engelse vertaling in die NIV sê for those who are being saved, hulle maak dit ook 'n proses. Dit kan nie 'n proses wees nie. Want in Christus is die prys volmaak betaal. Ek moet dit net aan aansprak neem. 2 Korintiërs 2:15 want ons is 'n aangename geer van Christus tot eer van God onder die wat gered word en onder die wat verlore gaan weer eens die engels sê gered is dit kan net korrek wees soos wat die engelse vertaling in die king james is want Christus het die prys perfek betaal nie as 'n moontlikheid nie Nie asse proses nie perfek. Dit is of alles of is niks. Dis een van die twee. As ons kyk na Filippense 1:28, dan sê die Afrikaanse vertaling en dat julle in geen opsig laat afskrik deur die teenstanders nie. Dit is vir hulle wel 'n bewys van verderf, maar vir julle van redding en dit van God. Dit is korrek. Goed vertaal. Die Engels sê vir dieselfde frase, but to you of salvation, presies dieselfde. Maar die nuwe vertaling, sê en IWI sê, but to but that you will be saved. Dan is dit weer 'n proses. So, hoe word ek gered? Ek word gered deur 'n volmaakte offer deur 'n perfekte verlossingsplan waarin da absolute redding in Hom is. Nie 'n moontlikheid nie, nie 'n vae moontlikheid nie of 'n groot moontlikheid nie, 'n absolute redding. Elke mens in Jesus Christus is potensiëel gered afhangende van sy keuse. Kom ons kyk nou nog 'n paar Snacks se vertalings Kolossense 1:27 Aan wie God wou bekend maak wat die rykdom van die heerlikheid van hierdie verborgenheid onder die heidene is dit is Christus onder julle die hoop van die heerlikheid Nee Nee Christus onder julle die hoop van die heerlikheid nee Deen as vertaling sê Christus in julle die hoop van die heerlikheid. Dit's 'n groot verskil. Dis nie net 'n kaptein van 'n menslike herkoms nie. Nee, dis die kaptein die God mens korporatief maak en hy moet in my wees as ek hierdie verlossingsplan myne wil maak. Galasiërs 2:20. Ek is met Christus Christus gekruisig En ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Perfek. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die seun van God wat my liefgehad het en om vir my gegee het. Nou hier weer eens is daar 'n glipsie. Want dit sê leef ek deur die geloof in die seun van God. Die Engels sê hierdie geloof van Christus selfs die geloof wat ek het is nie myne nie want die geloof wat ek het is onvolmaak en voordat Christus gedoop is het hy namens my die perfekte geloof uitgeoefen namens my die perfekte bekering ondergaan namens my nie van namens homself nie Hy was sonderloos. So dit is sy geloof, sy perfekte geloof wat my red. En hy mo dit vir my gee as 'n geskenk want ek het dit nie. Christus is ons heiligmaking. Christus is ons regverdiging. Christus is die enigste een in wie ek verlossing kan kry. Galasiërs 4 verse 6 Die engele sê en bykom jy is seuns God het die gees van sy seun uitgestuur in julle harte kreiend Abba Vader En omdat julle kinders is het God die gees van die van sy seun in julle harte uitgestuur en hy roep Abba Vader Hy is die een wat in my moet leef as ek volmaakte verlossing in hom wil hê. Dit kan nie my werke wees nie. Dit kan net sy werke wees. So, hoe werk die verlossingsplan? Volmaakte verlossing in Christus. Korporatief die ganse mensdom in Christus is potensieel vir 'n Ma verlos Hoe kry ek aansprak op daai verlossing? Deur geloof in Hom. En as ek daai geloof uitoefen, dan moet ek vir Hom sê: Ek is nie in staat in my eie krag om enigiets te doen nie. Kom leef in my en leef dit namens my uit. Dan sal my Werke perfek wees want dit is nie my Werke nie maar Sy Werke wat in my gedoen word. Johannes 6:28. Toe vra hulle hom: "Wat moet ons doen om die Werke van God te volbring?" Jesus antwoord en sê vir hulle: "Dit is die werk van God dat jy in Hom glo." wat hy gestuur het. Dit is die werk van God dat ek in hom glo. En dis die verlossingsplan. Johannes 19:5 sê en Jesus het uitgekom buite toe en die dodingkroon en die purper kleed gedra en Pilatus sê vir hulle Tarasimens. Ecco homo. Daar is die mens. Dit is die korporatiewe mens. Dit is die perfekte offer. Dit is die perfekte prys wat betaal word vir sonde, vir elke enkele persoon wat nog ooit geleef het op hierdie aarde. En verlossing in hom is perfek. In hom is absolute perfekte verlossing. En ek moet aansprake maak daarop die geloof. En geloof sê dat die ou ek gesterf het. En dat die lewe wat ek nou lewe, 'n lewe is wat van hom en deur hom en in hom vir my gegee word. En die dade en die aksies wat ek moet uitvoer, moet deur hom en in my deur hom uitgeoefen word. Hoe perfek. Sal die gehoorsaamheid wat Christus in die geredde mens uitoefen hoe perfek sal daai gehoorsaamheid wees in Christus perfek en my eie gevallen natuur pateties so wat is my taak ek om daagliks die ou man dood te slaan dit is my bydrae sterf sodat Christus kan lewe. Micha 6 vers 8 sê: Hy het jou bekend gemaak o mens wat goed is. En wat vra die Here van jou anders as om reg te doen en liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou God? Hoe kan ek dit doen? Hoe kan ek dit doen as hy dit nie in my doen nie? Hier is my vraag. As ek deur die gange van my gedagtes stap. Watse prente hang teen my muur? Prente van mislukking. Prente van waar ons gefaal het. Prente van misoogheid. Prente van wanhoop. Of kyk ek na 'n perfekte oorwinning wat Jesus Christus behaal het. En al val ek 7 keer of 70 maal 7 keer. As ek in gedagte hou, hier was die perfekte offer. En in hom is absolute perfekte redding. En ek kan dit aangryp deur die geloof. My staan by die deurklop en ek het 'n bydra. Ek moet oopmaak. Ek moet sê ek wil dit hê. By daai laaste maaltyd. Johannes kyk in die gesig van Jesus Christus. Nadat Jesus Christus die voete van die disipels gewas het. En hy het iets erken en 'n karakter van Christus wat hy geweet het hy besit nie wat hy nie besit nie en hy het dit gesoek. Nou, Alleen kyk na daai selfde verhaal en hy wil homself verhef en hy skaam vir hierdie aksie. Maar skaam in die verkeerde sin. Wil ek daai nederigheid gaan korporeer het in my karakter? of wil ek my hoogmoed laat sevier? Dit is die vraag. Wie leef in my? Is dit Goliat? Of is dit Satan? As dit Satan, of is dit Christus? Hy het jou bekend gemaak, o mens, wat goed is. In die Bybel sê daar is net een wat goed is. En wat vra die Here van jou anders as om reg te doen? Hoe doen ek dit? Deur hom toe te laat om dit in my te doen. En liefde te betrag. Petrus het gesê: "Deur die Here hom vra het jy my lief. Toe sê ek het jou vilayo. <laughs> ek is nie in staat tot die agape nie. Maar Christus kan jou in staat stel daartoe." En uitmoedig te wandel met jou Here. Hierdie verlossingsplan lê die. Hierdie verlossingsplan voldoen aan elke eis van die wet. En hierdie verlossingsplan is wettiglik geldig omdat die korporatiewe mens die prys betaal het. En daai korporatiewe mens moet terselfde tyd God wees want net in God was Adam korporatief mag ons hierdie verlossingsplan aangryp mag ons dit verstaan mag ons die oordeel of die oorlog tussen goed en kwaad verstaan tussen wetsgehoorsaamheid en wetsongehoorsaamheid tussen die gevolge van wetsoortreding en die verlossingsplan die prys wat dit gekos het mag die Here ons seën om hierdie gedagtes hierdie korporatiewe godmens beter te verstaan kom ons bid Hemelse Vader wat 'n gedagte dat ons sondige mens is ek 'n perfekte prys betaal het 'n perfekte verkiep bekering ondergaan het. En 'n perfekte gehoorsaamheid kan uitoefen as u dit in my doen. Watter gedagte dat een mens, te groot mens aan al die eise van die wet voldoen het en vir die ganse mensdom gesterf het. Mag ons hierdie verlossingsplan versprei en mag hy baie mense hierdie geleentheid aangryp sodat hulle ook aan die koninkryk kan sit. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.